Hoofnuus vanaand, die e-tolstelsel word uiteindelik afgeskaf, maar motoriste moet steeds opdok. Die Weskaap begin met opruimingswerk na erge storms oor die naweek. Intussen juig Noord-Kaapse boere oor welkome reën. En die Sharks gaan nie op hulle lauwere rus vir Saterdag se wedstryd teen Edinburgh in Durban nie. Goeienaand en welkom by ons bulletin. Hoewel Gauteng se ongewilde e-tolstelsel Vrydag geskrap word, moet motoriste steeds hulle skuld betaal. So sê die minister van vervoer, Sendisiwe Sikunga, wat die amptelike aankondiging in Centurion gemaak het. Wat terugbetalings betref, sê die Gautengse premier, Panyaza Lesufi, meer raadpleging oor die kwessie is nodig. Na 'n dekade-lange stryd teen die omstrede e-tolstelsel, kan Gautengse motoriste nou 'n sig van verligting slaak. Motoriste wat skuld tot 12 April aangaan, moet dit steeds vereffen. Die nasionale padagentskap SANRAL sê, hy word ingevolge regulasies van die tesourie verplig om stappe te doen vir die invordering daarvan. In terms of the law, the motorists are still obligated to pay. It's an obligation in terms of the law. On how we'll enforce or not enforce, that's a matter that we have not discussed. We'll be attending to that as time goes on. But otherwise, in terms of the existing law, there's an obligation. We have a listed bond on the JSE. It has capacity of over 15-16 billion, so we can tap the bond market. Our bonds are very well liked. Infrastructure is liked, roads are well liked. Toll collection outside of e-toll is 99.9%. Die organisasie teen belastingmisbruik, ELTA, wat in die spits was van die jarelange geveg teen die stelsel, beskryf die feit dat die regering nie die rol van die burgerlike samelewing in die afskaffing daarvan erken nie, as politiekery. ELTA sê motoriste moenie enige agterstallige skuld betaal nie. A lot of that debt is prescribed, so I don't think they've got any chance in collecting that money from motorists. And we advise the motorists that they should not be paying because the scheme was introduced with so many flaws in it that it was always going to fail. Die provinsiale regering sê planne is op 'n gevorderde stadium om geld in te samel om vir die afskaffing van die stelsel te betaal. We've approached certain financial institutions that are favorable, but because these are public funds, we need to request them to make presentations to us. Indeed, there is an appetite from financial institutions to settle this on our behalf. Maar dit is onseker of diegene wat wel hulle e-tolrekeninge betaal het, terugbetaal gaan word. Intussen sê SANRAL, indien 'n motoris 'n positiewe balans het na Vrydag, dit gebruik kan word om vir parkering by sekere winkelsentrums te betaal, indien dit aan 'n e-skyfie gekoppel is. Die stelsel se ligte en kameras bly intussen op hoofweë in werking as padveiligheidshulpmiddel. Die verkiesingskommissie het sy finale kandidaatelys aanlyn gepubliseer vir vanjaar se algemene en provinsiale verkiesing. Al-president Jacob Zuma se naam is bo aan die MK-partylys nadat sy kieshof appel teen die OVK besluit geslaag het. Die OVK het intussen versoek dat die kieshof redes verskaf vir sy tersydestelling van die OVK besluit. Die oorspronklike uitspraak dat Zuma nie 'n parlementslid mag word nie, was gegrond op artikel 47E van die grondwet oor kandidate met tronkstrafvonnisse. Intussen het politieke partye in Limpopo wat die algemene verkiesing in Mei gaan betwis, die verkiesingskommissie se gedragskode onderteken. Die partye het hulle ook verbind tot die bevordering van 'n vrye en regverdige verkiesingsproses. Die partye en 5 onafhanklike kandidate het voor regter Daya Pillay 'n eed afgelê dat hulle die vereisteswaardes van die OVK sal eerbiedig. Daar is 2,78 miljoen stemgeregtigdes op Limpopo se kieserslys. Die getal setels waarvoor kandidate gaan meeding is van 49 in die vorige verkiesing tot 64 verhoog. Die parlementêre komitee oor magte en voorregte gaan nie voortgaan met klagtes teen die voormalige spreker van die nasionale vergadering, Nosiviwe Mapisa-Nqakula nie. Die komitee hou vol, dit het geen jurisdiksie oor haar nie, nadat sy op 3 April as parlementslid bedank het.
'n mosie van wantroue het Mapisa-Nkakula in die gesig gestaar en sy is ook daarvan beskuldig dat sy die parlement mislei het oor die eensydige verhoging van die sekretaris van die parlement, Xolile George, se salaris. Die komitee het terugvoering van sy regsadviseur Xolile Tetjana gekry oor die DA-klag teen Mapisa-Nkakula nadat sy George se salaris eensydig van 2,6 miljoen tot 4,4 miljoen verhoog het. If this committee is aware of prima facie grounds for it having been misled to take a specific kind of decision, which has ramifications because of the precedent it sets, and whether this committee or any other committee then could act upon that, because we cannot just accept that the whole matter is now moot. The mischief that was caused is still there, and it has to be cured. Volgens Tetjana is die komitee se jurisdiksie beperk tot parlementslede en die speaker is nie meer 'n parlementslid nie. The affected member here has resigned both as the speaker and the member of parliament. And hence we are agreeing to rest this matter here. We don't have jurisdiction over it anymore. We can no longer deal with this matter as this committee because the speaker has resigned, as both as the speaker and also as a member of parliament. So it's no longer in our hands. Ours is just to close this matter and leave it there. Die Hooggeregshof van Polokwane en Limpopo het 5 man skuldig bevind aan die moord op die burgemeester van die Colin munisipaliteit, Moses Maluleke. Maluleke en sy seun is op 21 Julie 2022 by hulle huis in Kikundu buite Malamulele aangeval. Regter Violet Semenya het in haar uitspraak gesê die 5 veroordeeldes se gemeenskaplike doel was om Maluleke van sowat 10 miljoen rand te beroof. Sy seun is in die voorval beseer. 6 verdagtes is vasgetrek vir die kaping en die moord van die Kaizer Chiefs sokkerspeler Luke Fleurs. Die 24-jarige is verlede week tydens 'n kapingsvoorval in Rodepoort doodgeskiet. Volgens die polisie is die verdagtes gisteraand in Soweto aangekeer. Hulle is vermoedelik deel van 'n kapingssyndikaat wat Gautengse motoriste terroriseer. Die verdagtes verskyn na verwagting Vrydag in die hof. Ons gaan net na die reklamebreek voort met nog nuus in Afrikaans. Bly gerus ingeskakel. Ons gaan voort met die bulletin. Assesserings en herstelwerk duur voort by 'n aantal skole in die Weskaap wat die afgelope naweek deur stormweer geraak is. Die departement van onderwys sê meer as 140 skole het geringe tot groot infrastruktuurskade aangemeld. Alle skole in die Wynland en Oeverbergstreek wat die afgelope 2 dae gesluit was, behalwe die wat anders versoek het, is intussen heropen. Die dak van 'n graad 6 klaskamer is by die Groenheuwel Laerskool afgeruk toe stormsterkwind die streek Sondag getref het. Daar was groot kommer oor die moontlikheid dat nog klaskamers en selfs die skoolsaal se dak beskadig sou word. Die prinsipaal sê die dak is tydelik herstel. Planne word nou beraam om die vermiste onderrig en leertyd in te haal. Die wind was verskriklik sterk, maar al die kere as dit so ruk, dan mag dit die res van die dak afgeruk en dit was vir my 'n probleem want dan sal al die klasse ontbloot gewees het aan die natuur, maar dit sal ook dan 'n veiligheidssituasie ingehou het vir die leerders en dan sal onderrigtyd ook verlore gegaan het vir die leerders. Op Stellenbosch is herstelwerk ook aan die gang by die Renish Laerskool. Stormsterkwind het 'n gedeelte van 'n graad R klaskamer dak afgeruk en onder andere rugbypale omgewaai. Die skoolbestuur is dankbaar vir die ondersteuning wat hulle van die owerhede en die gemeenskap ontvang. We are in the process of assessing that damage and then costing the repairs to those schools. We do not have a final number. I expect that we will have a final number within the next 48 hours. And then, of course, we will have to decide how we finance the cost of repair. And we'll either do that within our existing emergency maintenance budget, or we may have to approach Provincial Treasury for additional funds.
Hoewel die vierde weer verby is, het provinsiale owerhede die publiek gemaan om steeds versigtig te wees, veral op paaie wat steeds oorstroom is, en op die uitkyk te wees vir moontlike rots- en modderstortings. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Intussen duur opruimingswerk ook voort in die tuinroetestreek van die Weskaap, waar 'n storm groot skade in George, Wildernis en dele van die Klein Karoo aangerig het. Sanparke het skade aan die Wildernisgedeelte van die Tuinroete Nasionale Park aangemeld nadat die Tourivier oorstroom het. In George het die plaaslike munisipaliteit inwoners van informele nedersettings bygestaan, wie se strukture deur die stortreën beskadig is. Bykans 200 mm reën het oor 'n tydperk van 6 uur in die wildernisgebied geval, wat tot gevolg gehad het dat die Tourivier sy walle oorstroom het. Die wildernisgedeelte van die park is gesluit tot verdere kennisgewing. The rain has subsided and the water flowing strongly from the Tower River mouth directly into the sea. Sunparks confirms that all clients who were camping were safely evacuated to the forest cabins, and park management is evaluating potential damage to infrastructure and tourism facilities. The ebb and flow rest camp is currently closed and mop-up operations are underway. All the hiking trails, including the trails at Ebb and Flow, Swartvlei, Woodville Big Tree, Valley and Grootveld Otanico hiking trail and circles in the forest are closed until further notice. In George is oorstroomde paaie skoongemaak. Die Outeniqua pas is heropen vir verkeer. We had a lot of rainfall, some places over 120 millimeters. We had over 400 requests for Gamplas, a lot of requests for stormwater blockages, and the team has been working very hard. Ligte reën val steeds in die gebied, met rampbestuurspanne wat steeds op bystand is vir enige noodgevalle. Tanya Krause, SABC Nuus, George in die Weskaap. Die swaar reën wat die afgelope paar dae oor groot dele van die land uitgesak het, het nie net skade berokken nie. Baie in die landbousektor, veral die in droogte getuisterde gebiede, juig behoorlik oor die goeie reën. Dele van die Noord-Kaap het 'n verwoestende dekadelange droogte beleef wat talle boere op hul knieë gedwing het. Daar is verligting met 'n 10 jare lange droogte se einde in sig. Dit was 'n verwoestende paar jaar terwyl boere gesukkel het om kop bo water te hou. Baie moes hulle kuddes verminder met die nasionale kudde wat na raming met meer as 50% verklein het. Ons het die afgelope 9 jaar ons baie swaar gekry. Toe kry ons die jaar ver bo gemiddelde reënval en ons het gereken ons is nou weer op die pad na herstel. Maar die afgelope 12 maande se wegbly van die reën in die El Niño fase het ons amper seerder gemaak, kontantvloei gewys, as die vorige groot droogte. Reën het in meeste gebiede in die provinsie voorgekom, met so min as 1 mm wat in sommige gebiede geval het, terwyl die hemele in ander gebiede oopgegaan het, en waar soveel as 140 mm op een dag neergestort het. Ek juig, ek het vir die afgelope 12 maande, ek het laas jaar maart maand, het ek laas 'n goeie by reën gehad, so die afgelope 12 maande het ek 1/3 van my jaarlikse gemiddelde reënval gehad. Ons het klippe gekou hier. Weereens is ons baie dankbaar vir die geseënde reëns, maar die reën was nog nie algemeen gewees nie, en selfs binne in distrikte wissel die reën van baie min na baie goeie reën. Ons hoop en vertrou dat hierdie algemene reën sal voortgaan en dat ons nog voor die einde van die reënseisoen, einde April, selfs nog eind in Mei nog reën sal kry in die Noord-Kaap, sodat veral ons veeboere se situasie kan verbeter. Boere sê die veld behoort in die volgende paar weke 'n lushof te wees, maar hulle hoop steeds op goeie opvolgreën sodat hulle kan begin herbou. Ulrich Hendriks, SABC Nuus, naby Williston, Noord-Kaap. Suid-Afrikaanse munisipaliteite is finansiëel onvolhoubaar, lydens 'n verslag van Ratings Afrika. Die agentskap wat regeringsvaardighede ondersoek, het benewens swak dienslewering ook bevind dat sekere munisipaliteite op die rand van wanfinansialiteit is. Ratings Afrika het 112 munisipaliteite ondersoek en hulle finansiële volhoubaarheid is 'n persentasie toegeken. Faktore in ag geneem sluit in bedryfswerkverrigting, likwiditeit, skuldlas, begroting, infrastruktuurbelegging en die bekostigbaarheid van hulle dienste en belasting. Lydens die verslag is dienslewering in die land beroerd en verkose raadslede se regering uiters swak.
Munisipaliteite se finansiële beleid is dwaas en bestuur en dissipline is swak. Volgens Ratings Afrika word daar te min bestee aan herstelwerk en onderhoud wat lei na verkrummelende infrastruktuur. For those municipalities that are scoring very bad, obviously the governance is not very good. There's interference by politicians in terms of the work that the managers and the officials do at the municipality. Their financial planning and budgeting is normally not very good. And normally you will see they have very low revenue collection rates. They do not have the cash actually to provide good services. Volgens die agentskap het Midvaal in Gauteng en Mosselbaai in die Weskaap die beste gevaar, gevolg deur nog 3 in die Weskaap, Saldanha Bay, Swellendam en Swartland. Die wat die swakste gevaar het, is Amaglaat in die Ooskaap, Matjabeng in die Vrystaat en Newcastle in KwaZulu-Natal. We've got residents they've got a habit of paying their accounts. Even tannies that are poor and that are battling to put bread on the table. But they come and they pay their rates and their taxes because they understand if they stop doing that, things will even get worse. 'n Onlangse verslag deur die Nasionale Tesourie het bevind dat die knellende ekonomie onder meer skuld aan munisipaliteite skerp laat toeneem. En nou 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers. Ons gaan net hierna voort met die sportnuus van die dag. Bly by ons. Die Sharks rugbyspan berei hom voor op 'n taai-stryd Saterdag teen die Skotse span Edinburgh in Durban. Na 'n treurige begin in die Verenigde Rugby Kampioenskapstoernooi het die Durbaniete hulle voete gevind in die uitdagbeker uitklopkompetisie. Die Haai-span wil die tuisvoordeel benut met 3 agtereenvolgende tuisoorwinnings reeds op sy kapstok. Afrikaanse swemmers, sowel as nuwelinge as gesoutes, aanvaar die nuwe standaarde van die Internasionale Olimpiese Komitee vir vanjaar se Olimpiese Spele. Die meeste atlete stem saam dat swem vinniger en meer mededingend geword het en dat kwalifiseringstye ooreenkomstig aangepas moet word. Plaaslike swemmers is byeen by die nasionale swemkampioenskap wat by die Newton Park swembad in Kebega aangebied word. Suid-Afrika se beste swemmers ding mee vir 'n plek in span Suid-Afrika vir die Parys Olimpiese Spele wat in Julie en Augustus plaasvind. Dit is die keer 'n moeiliker taak aangesien die IOK die kwalifiserende standaarde hersien het. Die komitee verwag om vanjaar 700 swemmers in Parys te verwelkom in plaas van die gewone 1000. The whole world's swimming faster, so we just have to swim faster, I guess. Hoping that cut. I think it's good. I think the sport's growing around the world. People are becoming faster, and that's great to see. Especially in the country, we got so many young guys coming up now, where I think for a while it was a bit quiet. So I think I'm very excited for what the future holds. Veteraan Chad Leclerc is een van die 7 Suid-Afrikaners wat reeds 'n sitplek op die vliegtuig na Parys het. Dit sal sy 4de keer wees wat hy aan 'n Olimpiese Spele sal deelneem. Hy het tweede geëindig in die 100 meter vrysrag eindstryd en het net teen die jong Pieter Kotse verloor. Dit nadat hy van die 200 meter vlinderslag eindstryd onttrek het. The focus is going to be the 100 fly. You know, I've qualified for that. You know, we're preparing for the 100 fly. That's the main focus. Not to say, you know, qualifying for one of those two would have been nice, obviously, but yeah, like I said, I think at World Champs going, 49.0, it's not really doing anything at the Olympics. Jong swemmers soos Ethan Jordan en Matthew Seitz probeer ook om hulle slag in die swembad te wys. I just need to come top 2 for the Olympics. So I've done the qualifying time, so I wasn't really looking for a time, I guess. Die nasionale kampioenskap eindig Saterdag. Kim Daniels, SABC Nuus, Kebega. Die verdedigende kampioen in die 6de gekeerde Andrei Rublev het in die tweede ronde van die Monte Carlo Meesters tennistoernooi in Monaco vasgeval. Alexei Popyrin van Australië het Rublev in skoonstelle getroef.
Popperin was van begin tot einde in beheer, terwyl Rublev gesukkel het om sy voete te vind. Die Australiër het 2 keer deur die Rublev afslaan gebreek en uiteindelik met 6-4, 6-4 geseëvier. Die tweede gekeerde Italianer, Yannick Sinner, is ook steeds op die wenpad. Sinner het die Amerikaner Sebastian Corda met 6-1, 6-2 in net 75 minute pak gegee. Hy kom volgende teen die Duitser Jan-Lennard Struff te staan. 'n Groot teleurstelling heers onder Suid-Afrikaanse sokkerondersteuners nadat Nigerië die nasionale vrouesokkerspan se droom om 'n plek in vanjaar se Olimpiese spele in Frankryk verydel het. Die superarende en Zambië gaan die vasteland verteenwoordig by die wêreld se grootste sportskouspel wat op 26 Julie in Parys begin. 2 spelers wat Banyana in 100 of meer wedstryde verteenwoordig het, die kaptein Refilwe Jane en Rebogang Ramalepe, meen dit was dalk hulle laaste kans om die Suid-Afrikaanse vlag hoog by die spele te laat wapper. Tog is hulle hoopvol oor Banyana se toekoms. Na 'n vrotsige eerste helfte het die hoofafrigter Desiree Ellis se plaasvervangers nuwe lewe geblaas in die tuisspan se aanval, maar hulle kon ook nie die kol tref nie. Die superarende het dus gekwalifiseer op grond van hulle 1-0 oorwinning in Abuja. Banyana kon ook nie vir die Tokyo spele in 2021 kwalifiseer nie. End of May we'll sit down and look at the way forward. We're hoping that the WAFCON can still happen this year because then there's something to play for. But you know, when you have all those chances and you don't put them away somehow. Ramalepe, een van minstens 4 spelers wat 30 jaar of ouer is, besef hulle moet die mantel aan 'n nuwe generasie oorhandig. We still have a good team, and then coach was also saying she needs to bring in more young ones in the team because Oluweleti, I'm 33. So that means as much as I'm going to push, but there'll be a time where I feel like now it's time to let go. Intussen moet die Afrika Sokker Konfederasie nog die datums van vanjaar se afkontoernooi vir vroue wat aan Marokko toegeken is aankondig. Die vrees bestaan dat die toernooi vir die tweede keer in 4 jaar nie sal plaasvind nie, omdat dit nie 'n vasgestelde datum op vanjaar se internasionale sokkerkalender het nie. En ons oor bly hulle wenners. Daarmee groet ons, dankie vir die saamkyk, mooi aan verder. Totsiens. Goeienaand, dis tyd vir die weer. Hartlik welkom. Vir vannag sien ons daar's 'n 30% kans vir reën in dele van KwaZulu-Natal, die Oos-Kaap en dan ook langs die Weskus. Andersins bewolk met baie mooi weer in die res van die land. Vir môre is daar steeds 'n 30% kans vir reën. Dit strek vanaf die noordelike dele tot en met die Ooskus, miskolle in die noordelike dele van die land en dan ook in dele van die Noord-Kaap. Vir vannag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir sterk wind wat verwag word langs die Ooskus en dan ook in dele van KwaZulu-Natal. Vir môre duur sterk wind steeds voor langs die kus van KwaZulu-Natal. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Koel in Gauteng met Pretoria 10-20 en Carletonville en Vereniging albei 'n maksimum van 23. In Limpopo, wat ons volgende provinsie is, Polokwane 11-22 en dan Lephalale het dan 'n maksimum van 24. In Mpumalanga koel in die provinsie Middelburg 'n minimum van 8 en 'n maksimum van 20. Skukuza bereik 'n maksimum van 27 en Secunda en Standerton albei 'n maksimum van 19. In KwaZulu-Natal Ulundi 11-20, Kokstad 'n minimum van 1, maksimum 24 en dan Richards Bay en Durban albei bereik 'n maksimum van 21. In die Oos-Kaap Graaff-Reinet en Willowmore albei maksimum van 17, Oos-London 13-20 en dan Tribega minimum 12 en 'n maksimum van 20. Koel en sonnig
In die Weskaap sonnig en Vredendal met 'n maksimum van 29, Kaapstad 13-22 en George en Mossel Bay bereik dan 'n maksimum van 17. In die Noord-Kaap Appington 11-26, Kalvinie 10-23, De Aar minimum van 6 en dan 'n maksimum van 18. In die Vrystaat Sasolburg 7-23, Bloemfontein 6-20 en dan Bethlehem en Ficksburg albei 'n maksimum van 19. Ten slotte Noordwes, Mahikeng 8-23 en dan sien ons Ottosdal en Swaziland bereik dan albei 'n maksimum van 22. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.